Ons noem dit die Kansa Jalabel. Hierdie is een van ons provinsiale fondsinsamelingsprojekte. Met hierdie projek trek ons die buitestanders in, soos byvoorbeeld ons het hierdie jaar besluit om dit 'n Pink Jalabel te noem, want ons het al die professionele vrouens ingeroep. Soos jy kan sien, daar's 13 van hulle daar buitekant. En hierdie projek is 'n projek waar ons die dames nader, of mans, maar in hierdie geval is dit 'n Pink Jail. En die dames is elkeen 'n borgtog toegeslaan. Met ander woorde, vir hulle om nie toegesluit te word vandag nie, moes hulle firmas nader, hulle moes van hulle vriende, van hulle werkgewers, hulle kollegas nader, om hierdie spesifieke borg geld by mekaar te maak. Ek is vandag in my eie tyd met 3 vrywillige polisie dames in hulle eie tyd betrokke by Kansa se fondsinsameling. Ons het elkeen ons eie persoonlike storie om te vertel. My dogter was op 16 gediagnoseer met kanker, wat vir my groot skok was, en so het ek my sosiale verpligtinge begin nakom teenoor kanker, en op 'n gereelde basis help ek met fondsinsameling. Die 3 ander dames, daar is 'n majoor Vyver, sy het 'n persoonlike ervaring met kanker gehad en is het kanker oorleef. Die een dame, Karen, het 2 oomie en 'n tannie verloor wat 3 jaar gelede. En my 3 het haar ma verloor aan kanker toe sy maar 8 jaar oud was. Ons het almal diep hartseer wat kanker betref, en dit is jammer dat nie meer mense besef dat dit enige tyd, enige ouderdom, enige iemand kan tref nie, en dat hulle dink 'n mens moet oud wees om kanker te kry. Ons al 4 se ervaring was dat dit redelike jong mense was. My dogter was 16. My 3 se ma was in haar vroeë 40's geweest. Die rede hoekom ek vakansiegeld ingesamel het, is omdat ek self verlede jaar met borskanker gediagnoseer is. Ek het deur chemo gegaan en bestraling. Ek het ook 'n heel party vriende en kennisse van my wat deur kanker gaan. En ons Behelp Jou Foundation ook wil regtig probeer om 'n verskil in mense se lewens te maak. Ek het my susters dogter, wat eintlik mans soos my eie dogter is, en van 'n Vyver, sy het 7 jaar terug het sy borskanker gekry op 37 jaar oud. En ek het skielik was ek gekonfronteer met die pyn, die verskriklike radeloosheid, die verskriklike vrees vir wat gaan gebeur en wat gaan word. En ek glo dat met hierdie dinge wat ons doen en wat ons geld insamel, maak dit vir hierdie mense baie makliker.